Good day. We are Inspire. All the way from Namibia. Oh yes. Ja. Oh yes. Oh yes. So we just want to take this time to ons wil net vir Rashama se familie condolences toewens. Oh, we've yes. lost a great legend Great in our Namibian legend. industry. So we had a chance to actually work with Rashama. Oh yes. So ons sal hierdie tydjie vat om net 'n bietjie te praat oor ons experience. Met hom, ons het ja. een dag gehad. Een dag wat die Here uitgesit het vir ons om hom te ontmoet. Yes. So ja, alle sterkte aan die Namibiese industrie, al die al die artists wat hom sterkte van regtig onze kant af. wat hom regtig geken het. Ons het hom net een keer ontmoet, maar Yes. hy is steeds 'n legend. Yes. So ja. Ja, nee, is regtig waar besonder. Dit was 'n moment wat ons nooit kan vergeet nie en wat ons altyd op ons harte sal dra. Yes. En ja, is iemand amazing en as ek moet dink wat ons as Namibia en die industrie verloor het, is ja, it is huge. Ja. Dit is baie seer en daar's nie woorde wat kan beskryf wat ons regtig waar verloor het nie, maar we really lost a legend. Yes. We really lost a hero. Yes. We really lost that superstar that we wat baie Namibianers ge-inspire het en die historical music industry, Timeless. die timeless Timeless music. Nee man, ons het verloor, maar ons kom sê dankie Sê dankie. vir die Here dat ons hom ontmoet het en ons het 'n kans gehad om met hom op 'n song te werk. Ons het op hom op die song gewerk en ons het gerekord. Ons producer het hom ingekry in die studio, het hom deur laat luister deur ons tracks tot by die song. Toe het ons inkom stap by die studio, ons het hy en sy vrou ontmoet. Yes. Daai jaar, maar hier is nog meer as 10 jaar terug. 'n Decade. Nee. Sê maar 10 jaar. Ja, meer as 10 jaar terug. Presies. 10, Kan sê jy maar maar sê, 11 ons jaar. 2014. Ja, 11 jaar. Ja. Oh my Yes. goodness. So jy kan sê is 'n decade gelede wat ons Ja. met hom gewerk het en sjoe. Ja, en dit voel nie so nie elke keer as ek hy song luister. Wow. Dit voel elke keer nuut. En hy was 2014, 2016 het ons hierdie song probeer promote. Ons Ja, het hom ons het op probeer. ons platforms neergesit. Dat het ligtelik het mense dit dat het nie so regtig waar gegroei nie en van ons self het dit nie so gepush nie, maar ons wil dit net bring, want dit pas in nou, dit spreek. praat vir nou en ons wil ook net We just ons wanna wil nie share. weghou van Namibia wat die legends op hierdie song Gelos gedeel het nie. Yes. Hierdie masterpiece wat hy daar gesê het, wat hy gesing het en wat hy met die jeug praat, wat hy met die kinders praat daar buite, wat hy met almal praat. Daar buite, en die boodskap van Is 'n hierdie les. song is, it is big time It is en big. dit is Afrikaans en Engels. Ons actually het 'n album daai jaar record, 'n decade gelede, wat ons beplan het om eers unreleased, hierdie jaar ja. still unreleased en wat ons beplan om hierdie jaar te release, maar ons praat nog nie oor release planne nie. Yes. Ons is maar net hier om die nie song terug te te hou wat Namibië eintlik moet hê nie. Ja. Die is vir die industrie, die is ons legend, die legend is deel van dit. So ons gee dit uit. Ons wil hê julle moet luister na dit. Kom ons heal. Ja, we just Kom wanna ons give back. heal and we are just going to give this one out. Yeah, we're giving We back giving to the we giving it community, ja. back to the community. En dis nie regtig waar dat ons exposure deur sy heen gaan Nou het nie, want hierdie ding het ons al klaar Hy is release. klaar al gerelease. Ons het hom ja. al klaar release op social media platforms, dis in ons histories op ons platforms. Dit is daar. Baie mense vat mos altyd geleentheid van die dood. Yes. Hulle sê mos die een se dood is die ander een se Se brood. brood. In hierdie geval, dit is nie so nie, my broer, It's not. my suster daar buite, vir u wat miskien so dink. Interesting. Ons wil maar net sê dat ons is ook deel van hierdie industrie. Ons is Inspire, ons maak inspirational musiek. Die kan ook iets kans oomblik wees wat ons journey kan begin. Ons weet nie. Maar wat ons is nie hier vir daai rede nie, maar ons is net hier om te kom Om die liefde deel. te deel, ja. So Ons hoop- luister na dit. Heel raak laat hierdie music u genees. Genesing bring, ja. Laat die genesing bring vir die nation en En ek hoop die youth gaan luister Gaan luister na dit. As jy maar self praat van Daar so baie wat gepraat word. Dis hoekom ons gevoel het hierdie liedjie Hy praat kan ons diep. nie terughou nie. Omdat mense nou net sal voel ons soek exposure of so nie. Ons het net gevoel dit moet uitgaan. Moet uitgaan. Van dis ons eerste en ons laaste experience met Rashama gewees. So we just want to honor Rashama. We honor that Just grace wanna upon honor his him. life. Yes. So we hope you guys enjoy and we hope the song brings healing en dit sal nie kan wegvat wat gebeur het nie. Maar die boodskap. Dis maar net extra bonus. Boodskap, ja, is 'n Kyk, van ek bonus. weet baie mense het nie geweet dat daar nog iets is van hom nie. Dat daar nog 'n ander kant is van hom of 'n different type of style, want hy was 'n master in sy creation. He was a master in his creation. En ons kan dit altyd met ons dra. Sy stem sal vir ewig lewe. Niemand kan hy verander nie. En we are so honored. Yeah, we just Hoeveel mense wou nie met hom werk nie? En Kan ons ek het die Here 10 jaar dankie terug die sê. kans gehad 10 jaar om met hom terug. te werk. En hy het dit gedoen for free vir ons. My So God. it's just God. It's just God. This is just God. So look out for more things to come from our side, Inspire. We are here to bring music. We are here to inspire. We are here to change, to give what God has planted into us. So we are here to bring out the gospel that God Amen. Has planted in Yes, us. it's So time be now. ready, be in expectations. We will share all the Inspire platforms very soon. And we will drop the links and everything. Look out for Inspire. We are brother and sister. We love you all. No one's an island. Stop loving so silent. Just figure it out, live out loud, and change your lifestyle. No one's an island. Stop loving so silent. Just figure it out, live out loud, and change your lifestyle. Hey. Ek het nooit daaraan gedink, maar ek kom ek gevind. My eie bra maak sy lewe klaar, klaar, want dis blar op 'n blar. Sy lewe maak my sommer nar, kan nie aanvaar hoe hy sy lewe nou aanstaar. Dis 'n gevaar, vra vir God om my bra te spaar. Sy bloed daar klaar en sy liggaam baie maar. Ek vra vir God om deel te word van my vriend se lewe. Het ja probleme, God is klaar, hy's in die donker lewe. Glo nie in God nie, weet nie wat het van my vriend geword nie. Ons het saam gespeel, leer saam kerk gegaan. Al Chris kan weet dat ek gaan daar wees vir jou. Jy is my vriend, my broer, hoekom lewe jy You're so? not alone with us, us with two. I tell you the truth when I talk to you. Mama said don't do drugs and stay in school. What you gonna do? It's a love to you. No one's an island. Stop loving so silent. Just figure it out, live out loud, and change your lifestyle. No one's an island. Stop loving so silent. Just figure it out, live out loud, and change your lifestyle. Hey. Sister, don't ever give up. You want a new start. This drug and alcohol abuse should stop. Just fall on your knees, ask forgiveness, please. I see you suffering in pain, man. Drugs in your veins, suicide on your brain. You are going insane. Take my hand, take my hand. You're not alone with us, us with two. I tell you the truth when I talk to you. Mama said don't do drugs and stay in school. What you gonna do? It's a love to you. You're not alone with us, us with two. I tell you the truth when I talk to you. Mama said don't do drugs and stay in school. What you gonna do? It's a love to you. No one's an island. Stop loving so silent. Just figure it out, live out loud, and change your lifestyle. No one's an island. Stop loving so silent. Just figure it out, live out loud, and change your lifestyle. Hey. Reality, reality, me a chat reality. Hey, yeah, man, oh. Yeah. It is rough out there, nobody really care. Watch your footsteps. This is not a fiction. I'm telling you out of experience. Be careful of the coke and a crack. It a gonna make you look like a smack. Backstreet corners, too many strangers.